Hemelse Vader, ons dankie vir u goedheid, vir u liefde, dankie vir die voorreg om hier saam te wees vanmôre. Dankie dat ons harte kan oopmaak vanoggend om te hoor dit wat u vir ons sê. O Heilige Gees, ons nooi u uit om te beweeg in ons midde en om nuwe lig vir ons te laat deurbreek. In Jesus naam. Amen. Goed. My titel vanmôre is Sleutels tot oorwinning. Sleutels tot oorwinning. Ek wil eers met oopmaak by Matteus hoofstuk 16. Ek is so opgewonde oor die woord. Die woord is, ons krap nog net aan die oppervlakte van hierdie woorde. En daar is soveel meer vir die wat wil hê. Matteus 16 gaan ons begin by vers 13. En toe Jesus in die streke van Caesarea Philippi kom, vra hy sy disippels en sê, wie sê die mense dat ek die seun van die mens is? En hulle antwoord, sommige Johannes die Doper en sommige Elia en ander Jeremia of een van die profete. En hy sê vir hulle, maar julle, wie sê julle is ek? En Simon Petrus antwoord en sê, u is die Christus, die seun van die lewende God. Toe antwoord Jesus en sê vir hom, salig is jy, Simon Bar-Jona, want vlees en bloed het dit nie aan jou openbaar nie, maar my Vader wat in die hemele is. En ek sê ook vir jou, jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my gemeente bou, en die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. En ek sal julle die sleutels van die koninkryk van die hemele gee. En wat jy ook op die aarde mag bind, sal in die hemel gebonde wees. En wat jy ook op die aarde mag ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Daarop het hy sy disippels bevel gegee, dat hulle vir niemand moes sê, dat hy Jesus die Christus is nie. Ok, so, 'n paar sleutels. Sleutels van die koninkryk. Nou, ons weet in Johannes 10, vers 9, het Jesus gesê, ek is die deur tot die koninkryk. En wie deur my ingaan, sal ingaan en uitgaan en wyding vind. Dit is voorsiening. Die enigste veilige plek op hierdie aarde is die koninkryk. Daar is nie 'n ander veilige plek nie, want die aarde lê in duisternis, die aarde lê in die greep van die duiwel. En daar's baie slegte en verkeerde ding wat gebeur op hierdie aarde. Natuurlik sal die duiwel deur godsdiens mense probeer oortuig dat alles wat gebeur die wil van God is. Maar dis natuurlik 'n leuen uit die put van die hel. So, baie dinge wat op die aarde gebeur is nie die wil van God nie. Dat God se oorkoepelende wil sal geskied, dis verseker. Maar of jy 'n deel gewees van sy plan, hang van jou af, nie van hom nie. En mense is baie lief om al die verantwoordelikheid op die Here te sit en te sê, dis die Here het van die grondlegging van die aarde af besluit, dat ek melktert sal eet en 3 stukke daarvan, en dis hoekom ek lyk soos ek lyk. Nou ja, as jy alles op die Here sit, dan gaan jy geen verantwoordelikheid op jouself vat nie, né? En dis die boodskap wat die mense vreeslik van hou, wat hulle ore kielie. Dit kielie jou ore om te hoor, jy het geen verantwoordelikheid nie. Die Here het alles in beheer, hy beheer alles, en hy het 'n plan met alles. Maar dit is duidelik nie in die Bybel nie. Amen. Dis nie in die woord. Die woord gee sy plan, en ons gaan daarna kyk. So hy praat van 'n paar sleutels van die koninkryk van die hemel. En terwyl hy dit sê, gee hy 'n paar sleutels. Wat is die eerste sleutel tot die koninkryk? Hy het dit nou net gesê, openbaringskennis. Jy sien? Openbaringskennis. As hierdie woord vir jou, as die lig vir jou opgaan, en hierdie woord gaan oop vir jou. As die woord vir jou oopgaan in jou gees, dan het jy 'n sleutel tot die koninkryk van die hemel. Amen. Openbaringskennis is 'n sleutel tot die koninkryk van God. Die tweede sleutel wat hy gee is in vers 20. Daarom het hy sy disippels bevel gegee dat hulle vir niemand moet sê dat hy Jesus die Christus is nie. Hoe kan dit wees? Dis tydsberekening. Tydsberekening. Dis nie die tyd gewees nie. Hulle later het hy vir hulle gesê, gaan uit en gaan sê vir almal. Maar dis nie nou die tyd daarvoor nie. Jy sien, tydsberekening is 'n sleutel tot die koninkryk. Daar's baie sleutels. En ons moet hierdie sleutels ontdek. Hy gee vir ons die sleutels. Die een wat die sleutels het, kan ingaan en uitgaan en wyding vind. Okay? Nou kom ons kyk na nog 'n paar dele rondom hierdie ding. Kyk na Jesaja 22 vers 22. Jesaja 22 vers 22. En ek sal die sleutel van die huis van Dawid op sy skouer lê,
en hy sal oopmaak en niemand sal sluit nie. En hy sal sluit en niemand sal oopmaak nie. Ek sal die sleutel van die huis van Dawid op sy skouer lê en hy sal oopmaak en niemand sal sluit. En hy sal sluit en niemand sal oopmaak nie. Okay, nou kyk ons na Openbaring. Nou gaan ons al die pad terug. Openbaring 3 vers 7. Openbaring 3 vers 7. En skryf aan die engel van die gemeente in Philadelphia. Dit sê die heilige, die waaragtige, wat die sleutel van Dawid het, wat oopmaak en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand maak oop nie. So hierdie is 'n aanhaling van Jesaja 22 vers 22. Hy sê, ek ken jou werke, kyk ek het jou voor jou 'n geopende deur gegee. En niemand kan dit sluit nie, want jy het min krag en jy het my woord bewaar. Daar is hy. En my naam nie verloon nie. My woord bewaar. My woord bewaar. Amen. So ons sien dat die krag en die gesag wat die sleutels bring, is om oop te sluit en niemand kan toesluit nie. En om toe te sluit en niemand kan oopsluit nie. En Jesus sê, hy het daai sleutels, en wat sê hy? Hy gee aan ons die sleutels van die koninkryk, né? Nou Lukas 11, gaan 'n bietjie na Lukas toe. Lukas 11 vers 52. Wee julle wetgeleerdes, want julle het die sleutel van die kennis weggeneem. Self het julle nie ingegaan nie, en vir die wat wou ingaan, het julle verhinder. Jy sien, openbaringskennis is die sleutel. Amen. Jy moet besef dat hierdie boek, die Bybel, is nie geskryf vir jou kop nie. Hy is geskryf vir jou hart, vir jou gees. En jy moet openbaring kry, openbaring. Nou, Genesis 22, ons spring 'n bietjie rond vandag, dis in die Nuwe en die Ou Testament, maar dis goeie gymnastics vir julle, kry julle 'n bietjie wakker. Maak seker julle weet waar die blaaie van die Bybel net los raak, né? Genesis 22, vers 15. Toe roep die engel van die Here vir die tweede keer na Abraham van die hemel af. En hy sê, ek sweer by myself, spreek die Here, omdat jy dit gedoen het en jou seun, jou enigste, nie teruggehou het, dat ek jou ryklik sal seën. Wat beteken die woord seën? Dis 'n bekragtiging om suksesvol te wees. En jou nageslag, saad, grootliks sal vermeerder, soos die sterre van die hemel, soos die sand wat aan die seestrand is, en jou nageslag sal die poort van sy vyande in besit neem. Daai woord nageslag, Paulus praat spesifiek daarvan, sê dit dui op enkelvoud, Jesus, saad. Jou saad sal die poort van sy vyande in besit neem. En in jou saad sal al die nasies van die aarde geseën word, omdat jy na my stem geluister het. Bekragtig word in Jesus. In Jesus is ek bekragtig om suksesvol te wees. In Jesus kan ek dit doen. In Jesus kan ek dit doen. Amen. Halleluja. As die Here vir jou sê iets om te doen wat vir jou onmoontlik klink, dan sê jy net, in Jesus kan ek dit doen. Amen. Maak nie saak of vir jou moontlik klink nie, in Jesus kan jy. Stem julle saam? In Jesus kan ek enigiets doen. Nou, Openbaring 1 vers 18, die poorte van sy vyand in besit neem. Openbaring 1 vers 18, vers 17. Moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste en die lewende. En ek was dood, en ek kyk, ek leef, tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Hy het die poorte van sy vyand in besit geneem. Die een wat die sleutels het, okay? Nou, met hierdie in gedagte, gaan na Galasiërs hoofstuk 3 toe. Galasiërs hoofstuk 3. Vanaf vers 1. O onverstandige Galasiërs, wie het julle betower om die waarheid nie gehoorsaam te wees nie? Julle voor wie se oë Jesus Christus afgeskilder is as onder julle gekruisig. Dit alleen wil ek van julle weet. Het julle die Gees ontvang uit die werke van die wet of uit die prediking van die geloof? Jy sien, mense het na die Galasiërs toe gegaan en hulle gesê hulle moet die wet hou.
julle moet die Sabbat hou, en julle moet hierdie doen, daai doen, en al hierdie dinge doen, julle moet begin dinge doen, om iets te ontvang van die Here. Vers 3, is julle so onverstandig, nadat julle met die gees begin het, eindig julle nou met die vlees. Het julle verniet so baie gelei, as dit maar verniet was. Hy wat julle dan die gees verleen, en kragte onder julle werk, doen dit uit die werke van die wet, of uit die prediking van die geloof? Wat is die antwoord hierma? Uit die prediking van die geloof. Dis hoekom so belangrik is dat jy moet sit onder die prediking van die geloof. Amen. Net soos Abraham in God geglo het en is tot geregtigheid gereken. Julle verstaan dan dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders. En die skrif wat vooruitgesien het dat God die heidene uit die geloof sou regverdig, het vooraf aan Abraham die goeie nuus verkondig met hierdie woorde: in jou sal al die volke geseën word. Dis wat ons nou net gelees het in Genesis 22. In jou sal al die volke bekragtig word om suksesvol te wees, sodat die wat uit die geloof is, geseën word, bekragtig word, saam met die gelowige Abraham. Die seun van Abraham. Die seun van Abraham. Vers 13, Christus het ons losgekoop uit die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word, want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang, sodat die seun van Abraham, dat die heidene kan kom in Christus Jesus, dat ons die belofte van die Gees deur die geloof kan ontvang. So ons sien dat Jesus het die sleutels tot die koninkryk, en hy het dit vir ons gegee. Halleluja. Ek gee aan julle die sleutels. Die sleutel, een van die groot sleutels is openbaringskennis, dat hierdie woord lewendig word vir jou. So Efesiërs 1, soos nou by Efesiërs, kom ons blaai maar 'n paar bladstukkies aan. Die gebed in Efesiërs 1 van vers 15, dit ken ons al redelik goed, hierdie gebed, ons het hom baie keer gelees. Dan sê Paulus, hy hou nie op om vir ons te bid nie. Hy bid dat ons kan hê verligte oë van ons verstand. Hy bid dat die lig kan aangaan, vers 18. Verligte oë van ons verstand, dat ons kan weet, 3 dinge. Wie jy is, wat jy het en wat jy kan doen. Die duiwel wil jou in die duisternis hou oor wie jy is, oor wat jy het en wat jy kan doen. Maar hy bid dat ons lig sal kry oor wie ons is, wat ons het en wat ons kan doen. Amen. Wie is jy? Die hoop van sy roeping. Wat het jy? Die rykdom van die erfdeel, van die heerlikheid van sy erfdeel. Wat kan jy doen? Na die uitnemende grootheid van sy krag, wat na ons kan toe vloei, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het, in Christus, toe hy met die dode opgewek het. Goed, so kom ons vat nou 'n stap terug, ons het nou hierdie fondasie gelê, ons sien hierso is sleutels, en ons moet hierdie sleutels identifiseer, ons moet hierdie sleutels toepas, dat ons die koninkryk kan sien werk in ons lewens. So nou gaan ons terug na Genesis 1 toe, reg in die begin, en ons lees net vers 26 tot 28. Genesis 1 vers 26, en God het gesê, laat ons mense maak, na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers, oor die visse van die see, en die voëls van die hemel, en die vee, en oor die hele aarde, en oor al die diere, wat op die aarde kruip. En God het die mens geskape na sy beeld. Na die beeld van God het hy hom geskape, man en vrou het hy hulle geskape. En God het hulle geseën, en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar, vermeerder, vul die aarde, onderwerp dit, heers oor die visse van die see, die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip. So God het aan die mens volkome gesag gegee oor die aarde. Maar wat gaan die mens dan doen? Hy gaan staan en verloor dit. Hy verloor dit. Hy verloor dit heeltemal. Hy verloor die gesag wat hy oor die aarde gehad het. En hoe presies het die mens dit verloor? Hy het dit verloor deur decepsie, deur 'n leuen. Wie van julle het al ooit iets verloor in jou lewe? As jy nie 'n hand opsteek, gaan ek na die tyd bid vir leenaars. Ons almal het al iets verloor in ons lewe, né? So die wortel van verlies is decepsie. Elke ding wat jy verloor jy weens 'n leuen wat jy glo.
of iets wat jy nie weet nie. Wat sê Hosea 4 vers 6? My volk gaan te gronde weens 'n gebrek aan kennis. Daar's iets wat jy nie weet nie, of 'n leuen wat jy glo, wat maak dat jy verloor, dat jy iets verloor. Dis van die begin af, die eerste verlies, die grootste verlies in die wêreld het gebeur weens decepsie. So die vyand spesialiseer in decepsie. Hy is die vader van leuns. Dit beteken nie hy vertel so nou en dan 'n leuen nie. Dit beteken hy bombardeer jou elke dag van jou lewe met leuns. Bombardeer jou elke dag van jou lewe met leuns. Dis sy strategie, dis sy manier. Dit doen hy van die begin af. Dit het nog nooit opgehou nie. Dis hoekom die woord van ons sê in 2 Korintiërs hoofstuk 10, ons moet elke gedagte gevange neem. Hy lieg vir jou oor jouself, hy lieg vir jou oor jou man of jou vrou, en hy lieg vir jou oor elke ander mens, en elke ander situasie, en elke ding, die hele wêreld rondom jou. Hy lieg. En hy wag om te kyk wat vat jy. Hy wag om te kyk wat van die aas gaan jy vat. As jy glo wat hy oor jou sê, dan steel hy jou selfbeeld by jou. Amen. Hy steel jou selfbeeld, want jy glo nou wat Satan van jou sê in plaas van wat die woord van jou sê. As jy glo oor wat hy oor jou man of vrou sê, dan steel hy jou huwelik. As jy glo wat hy oor enigiemand anders sê, steel hy jou verhoudings, hy steel jou finansies, hy steel alles. En alles begin by verlies kom altyd van decepsie. Dis 'n geestelike wet, dis 'n geestelike beginsel. Iets wat jy nie weet nie, of ergens wat jy 'n leuen glo. Ek sal nooit 'n leuen glo nie. Jy kan nie op jou eie dit sê nie. Jy sien, die enigste waarheid is die woord. As ek nie dag en nag, as die duiwel my dag en nag bombardeer met leuns, dan beter ek dag en nag my denke vernuwe. My denke bly nie vernuwe net omdat dit gister vernuwe was nie. Ek moet my hare elke dag kam. Ek moet elke dag werk aan my denke, want hoe meer ek vry kan kom in my denke, hoe meer gaan ek vry kom, hoe meer seën gaan in my lewe inkom. Dis 'n geestelike wet. Hier's 'n wet, as ek daai Bybel daar hou, die swaartekrag is 'n wet. Dit trek hom af. My wil, wie gaan wen? Swaartekrag gaan wen. Tensy ek 'n ander wet aktiveer. 'n Vliegtuig kan vlieg want hy aktiveer 'n ander wet. En daar is nou al vliegtuie wat al jare in die lug is. Wat hulle met nuclear energie daarbo hou en met refueling daarbo, maar hy gaan aan en aan. Daar's satelliete. Die satelliet kom nie nou dan aarde toe nie, hy bly daar. Hoekom? Hulle het 'n ander wet geaktiveer wat die eerste wet oorkom. Is julle met my? So ons het die wet van die sonde en die dood, Romeine 8, en ons het die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus. En wat bepaal watter wet geaktiveer word in jou lewe? Romeine 8 sê wat jy dink. Hy sê die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. Die wat geestelik is, bedink geestelike dinge. That's it. Die gedagtes wat jy dink, bepaal watter geeswet word geaktiveer in jou lewe en wat jou uitkoms gaan wees. Hoeveel julle dink is belangrik om my gedagtes te beheer? Nou verstaan jy hoekom Paulus sê neem elke gedagte gevange. Nou verstaan jy hoekom sê Paulus, geliefdes wat goed is, reg is, mooi is, dink aan hierdie dinge. Want as jy begin dink, in Hebreërs staan daar, as hulle begin aanhou dink het aan die plek waar hulle vandaan gekom het, dan sou hulle geleentheid gehad om terug te keer soontoe. Nou, Spreuke 3 vers 1 tot en met 8. My seun, vergeet my onderwysing nie, laat jou hart my woord bewaar. Want dit sal lente van dae en jare van lewe en vrede vir jou vermeerder. Wie stel belang? In lente van dae en jare van lewe en vrede. Hy sê dan wil jou denke reg hê. Vergeet my onderwysing nie, laat jou hart my woord bewaar. Laat liefde en trou jou nie verlaat. Bind dit om jou hals.
Skryf dit op die tafel van jou hart. Dan sal jy guns vind en goeie insig in die oë van God en die mense. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Amen. Dis waar hy sê in Jakobus, with meekness receiving the engrafted word. Meekness beteken, ek is nie opstroppelis teen die woord nie. Ek vat die woord met sagtheid, ek gee mee. Ek mag op 'n sekere manier dink. Die woord sê vir my, jy dink verkeerd, dan gee ek mee na die woord. Ek is bereid om te verander, om te dink soos die woord sê ek moet dink. Ek besef dat buite die lig van die woord is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet. As ek daai lig moet doodmaak, het ek geen lig nie. Dan is ek in totale duisternis. En my gedagtes gaan my na die verkeerde plek toe lei. Ek moet my onderwerp met sy gedagtes. Ek moet sy gedagtes my gedagtes maak. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here en wyk af van die kwaad. Dit sal genesing wees vir jou liggaam en verkwikking vir jou gebeente. Halleluja. Jy kan nie jouself meer onderwerp aan die gesag van die Here as wat jy jou onderwerp aan sy woord nie. As jy nie jou onderwerp aan sy woord nie, onderwerp jou nie aan hom nie. Dis hoekom hy sê, hy wat my lief het, is nie die een wat die hardste sing noodwendig nie, of die mooiste dans noodwendig nie. Die een wat my lief het, is die een wat my woord bewaar. Wat jy met my woord doen, doen jy met my. Ek en my woord is een. So, die slegte nuus, die mens het sy gesag verloor. Die goeie nuus, Jesus het dit teruggekry vir hom. Halleluja. Jesus het dit teruggekry, Romeine 5. Maar nou is dit nou nie vir almal nie, jy sien, dis nou die probleem. Iemand sê reg, maar ons is nie almal kinders van God nie. Staan dit in die Bybel dat ons almal kinders is van God? Ek soek die versie. Daar staan ons is almal gemaak deur hom. Maar almal is nie nodig sy kinders nie. Amen. Romeine 5 vers 17. Want as die gevolge van die misdaad van die een die dood geheers het deur die een, veel meer sal hulle wat die oorvloed van guns en die geskenk van geregtigheid ontvang in hierdie lewe heers deur die een, Jesus Christus. Die gesag is terug. Die gesag is terug, maar dit is nie vir almal nie. Dit is net vir een groep mense, naamlik die wat ontvang. Die wat ontvang. Kom ons lees in die Amplify. For if because of one man's trespass, lapse or offense, death reigned through that one, much more surely will those who receive God's overflowing grace, His unmerited favor, and the free gift of righteousness, putting them into right standing of Himself, reign as kings in life through the one man, Jesus Christ, the Messiah, the Anointed One. So wie heers? Wie kry daai gesag terug? Die wat ontvang. Ek moet ontvang. Ek moet 'n ontvanger wees. En dit is 'n geestelike ding. Dit is 'n geestelike ontvang. Amen. My hart moet dit ontvang. As my hart dit ontvang, dan het ek dit. So, ons het dit terug. Nou, Efesiërs 5. Gaan na Efesiërs 5 toe. Vers 17. Baie mense glo dat alles wat gebeur, die Here het tog 'n plan met alles wat gebeur. Alles werk ten goeie mee. Alles werk ten goeie mee. Dit word so uit konteks uit aangehaal, daai versie. Daar staan nie, en dit is nie so, dat alles wat met mense gebeur ten goeie meewerk. Glad nie. Glad nie. Dis 'n baie spesifieke deel, wat sê, wanneer jy in die Heilige Gees bid, dan bid jy onuitspreeklike sigtinge wat jou verstand nie verstaan nie. En daai intersessie wat die Heilige Gees deur jou maak dat alles ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet. So jy kan byvoorbeeld agterkom in jou gees, hier's iets wat my krap. Ek voel hier's 'n probleem aan die kom. Die Heilige Gees wys jou.
dat daar een of ander probleem aan die kom is. En jy kan begin om in die gees te bid, en jy kan aanhou in die gees bid, tot jy in jou gees tevrede is, jy het hom nou deurgebid. En nou het jy 'n pad gemaak in die gees, daai probleem se angel is uit. Nou gaan dit in goeie meewerk. Efesiërs 5:17 sê, daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Nou waarvoor op aarde, so 'n versie in die Bybel sit, as alles God se wil is. Dan moet jy ons net verstaan, alles is sy wil. Nou, kom ons lees dit in die Amplified. Therefore, do not be vague and thoughtless and foolish, but understanding and firmly grasping what the will of the Lord is. Nou hier is 'n groot openbaring wat hier lê. Hier kom nou 'n sleutel vir die wat dit wil hê van die koninkryk. Die sleutel is firmly grasping what the will of the Lord is. Firmly grasping what the will of the Lord is. As jy daai ding in jou gees wakker word, gaan jy in jou lewe nooit weer bid, en Here, laat U wil geskied, as jy 'n spesifieke gebed bid nie. Daar is gebed van toewyding, soos Jesus gedoen het in die tuin van Getsemane. Maar dit is nie van toepassing op waar ons presies weet wat klaar sy wil is nie. Amen. Daar was God se wil in aksie nog, en Jesus het nie geweet, hoe kan ek dalk verby hierdie ding kom? En die Here het vir hom gesê, nee, jy kan nie, dit moet gedoen word. Maar nou het ons 'n belofte wat sê, deur sy wonde is ek genees. Dis nie miskien of vir party mense nie. Dis 'n definitiewe belofte. En as ek my gebed baseer op daai definitiewe belofte, dan kan ek nie sê, laat U wil geskied. Dis om te sê, ek neem die Here aan, as dit sy wil is. Jy gaan nooit gered word nie, want jy moet weet, dit is sy wil. Johannes 3:16 sê, so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Daar's niks onduidelik daarin nie. Nou goed, die Amplified, therefore be not vague and thoughtless and foolish, but understanding and firmly grasping what the will of the Lord is. Kolossense 1, eerste gebed in Kolossense, vers 9, sê die volgende, daarom hou ons ook nie op nie, van die dag af dat ons dit gehoor het, om vir julle te bid en te vra, dat julle vervul mag word met die kennis van sy wil. As ek nie vervul is met die kennis van sy wil rondom finansies nie, hoe gaan ek bid vir finansies? As ek nie vervul is met die kennis van sy wil rondom liggaamlike genesing nie, hoe gaan ek bid vir liggaamlike genesing? Jy is onseker, jy is vague, jy waffel rond. Gaan niks, laat so 'n mens nie homself bluf en dink hy gaan enigiets van die Here ontvang nie. Dit sê Jakobus 1, hy sê, daai ou moet nie homself bluf en dink hy gaan enigiets van die Here ontvang nie, want hy is onseker. Hy is onseker oor wat die wil van die Here is. In geloof begin wat die wil van God bekend is. Nie net moet jy weet wat sy wil is in jou kop nie. Jy beter sorg dat jou hart weet wat sy wil is. Jy moet dit mediteer tot jou hart weet. Dat hulle dit nie met 'n baseball bat uit jou uit kan slaan nie. Wat sy wil is jy met my. Jou hart moet dit weet, grasping firmly. Nou kyk 'n bietjie, luister nou baie mooi, hier kom nou 'n openbaring. Hy sê, vervul mag word met die kennis van sy wil, sodat. Dit beteken, wanneer ek vervul word met die kennis van sy wil, in elke spesifieke area, volgens elke spesifieke belofte, dan is daar 'n gevolg. Dan kan ek waardig voor hom wandel, om hom te behaag en vrug dra, en hier kom hy, met alle krag bekragtig word. Die kennis van sy wil bring krag. Die kennis van sy wil, sê saam met die kennis van sy wil, bring krag. Dit ontsluit krag. As jy meer krag wil sien vloei in jou lewe, as jy wil bid en iets gebeur, dan moet jy die kennis van sy wil vasmaak in jou. Jy moet gaan mediteer,
Soos ek gemediteer het, toe ons daai pastoor gehelp verf het aan sy huis, en ek mediteer, 1 Petrus 2 vers 24, who his own self bore my sins in his own body on the tree, that I, being dead to sin, should be alive unto righteousness, by whose stripes I am healed. Halleluja. Mediteer hom, bou hom in, spreek hom. Amen. Nou die duiwel het so 'n lekker ou slaptriek wat hy altyd gebruik. Wie weet die duiwel het sulke slaptrieks wat hy hou van slaptrieks. Een van sy slaptrieks is, as jy nou begin siek word, dan sê hy vir, dis nou tyd dat jy moet gaan mediteer op die woord. Wel, jy moes lank al gemediteer het. Dis nie nou tyd om te gaan mediteer op die woord nie. Dis nou tyd om die meditasie wat in jou is te vat en om te web. Jy moet nou gesag uitoefen. En baie mense deins terug, ek het nog nie genoeg gemediteer nie. Vat wat in jou is en gebruik dit. Jesus sê dat die saad hoef nie groot te wees, dit kan 'n klein saadjie wees. Dit kan maar 'n klein saadjie wees, maar gebruik hom. Kom, weerstaan die duiwel. Sê hy's 'n tandlose hond, hy's 'n bietjie van 'n jellyvis. Hy het nie 'n ruggraat nie. Die Bybel sê weerstaan die duiwel. Amplified sê in Jakobus 4, resist the devil and he will flee from you as if in terror. Hy's glad nie gewoond aan mense wat terugpraat nie. Die duiwel is nie gewoond iemand terugpraat met hom. Jy sien ek en jy moet 'n bietjie moeilik raak met die duiwel. Jy moet 'n gewoonte maak om terug te praat met hom. As jy agterkom, dis hy. Praat terug. Amen. Hy kan dit nie vat nie. Hy het nie gesag teen jou nie. Hy het nie krag teen jou nie. Jy's 'n kragtiger geestelike wese as hy. Jy's groter in die gees, baie groter as die duiwel. Een gelowige is groter in die gees as die duiwel. Amen. Want jy's in God se beeld gemaak, man. Jy's 'n kind van hom. Wat het jy om verbang te wees? So dis hoekom hy sê in die kennis van sy wil bring krag. Nou ons weet in Galasiërs 1 vers 3 en 4 sê hy dat hy het homself gegee vir ons sondes, sodat hy ons kan uitred uit die teenwoordige bose wêreld volgens die wil van ons God en Vader. Daar sy wil. Duidelik, jy moet gaan mediteer. Jy moet weet dat niks in hierdie bose wêreld is dit sy wil dat jy oorkom nie. Kan nie wees nie, is nie. Hy het dan gesterf daarvoor. So jy moet antwoord aan mekaar. Nou 1 Johannes 5, as jy kyk na 1 Johannes 5, vers 14 en 15. En dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, dat hy ons verhoor as ons iets vra volgens sy wil. En as ons weet dat hy ons verhoor, dan weet ons dat wat ons ook al vra, ons die bedes verkry wat ons van hom gevra het. So jy sien, jy weet dis God se wil, dat jy genees word. So as jy vra vir genesing, dan vra jy volgens sy wil. Nie twyfelend of jy gaan ontvang, of dit sy wil is nie. Jy weet wat sy wil is. Die oomblik as jy weet wat sy wil is, en jy vra volgens sy wil, ontvang jy. Want jou hart moet weet wat sy wil is. Jou hart moet weet wat sy wil is. Natuurlike koninkryk, die koninkryke van mense by die aarde. Koningin Elisabeth was 'n koningin 1800s, en het 'n gesegde gehad, the sun never sets over the British Empire. Australië was hare, Suid-Afrika was hare, Nieu-Seeland was hare, Kanada was hare, né? Maar die koninkryk van God is nie 'n fisiese koninkryk nie. Jy kan nie sê wel, die koninkryk van God gaan vanaf die Amazone rivier tot die Mississippi, nee. Die koninkryk van God is in die gees, dis realm. En die dominion, die gesag, die area van die koninkryk is liefde. Liefde. As jy in liefde is jy in die koninkryk. God is liefde. Die oomblik as ek een tree uit liefde uitgee, dan maak ek myself oop vir die vyand. 'n Tree uit liefde uit is 'n tree in duisternis in. Liefde is daar om jou te beskerm. As jy in liefde gaan bly, dan maak jy die sluise van die hemel oop oor jou, vir voorsiening, soos nog nooit tevore nie.
Amen. En jy maak die deure toe vir die duiwel soos nog nooit tevore nie. Liefde is 'n krag, dit is 'n sleutel tot die koninkryk. Een van die kragtigste sleutels tot die koninkryk is liefde. 1 Johannes 4, ons is nou juist daar, een bladsytjie terug, vanaf vers 14. En ons het dit aanskou en ons getuig, dat die Vader die Seun as redder van die wêreld gestuur het. Jesus is ons redder. Ek gee nie om waarvan jy gered moet word nie, man. Of dit 'n siekte is, hy sal jou red. Of dit gebrek is in jou liggaam, of gebrek in jou finansies in jou sak, of gebrek in verhoudings, Jesus is daar om jou te red. Dis nie sy wil nie. Johannes 10 vers 10 sê, die dief het gekom om te steel en te slag en te verwoes. Ek, Jesus, het gekom dat jy 'n lewe kan hê en dit in oorvloed. Jesus wil hê jy moet 'n lewe van oorvloed hê. Maar gebruik hierdie sleutels. Is jy in liefde? Is jy in vreugde? Is jy in vrede? Jy sien, daar is sleutels wat maak dat die wil kan gebeur. Die goeie wil van God kan gebeur. Dis hoekom hy sê jy het vernuwing van jou denke nodig, Romeine 12:2. Metamorfose, sodat jy kan bewys lewer dat die wil van God is goed, welgevallig en volmaak. So ek moet my denke vernuwe na liefde. Ek moet my denke vernuwe na liefde. Liefde is my prioriteit. As ek liefde eerste stel, dan beweeg ek in die koninkryk in, en daar's geweldige deurbrake wat in my lewe gebeur. Dat ek nooit gedink het moontlik sal wees. As ek myself in vrede hou, ten alle koste, vrede, dan doen die vrede iets in my, deur my, vir my. Julle met my sleutels tot die koninkryk. Vreugde is 'n geweldige sleutel tot die koninkryk. Nou vers 14, ons het aanskou en ons getuig, dat die Vader die Seun as redder van die wêreld gestuur het. Elkeen wat bely, vers 15, dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom, en hy in God. Nou sê die liefde wat God tot ons het, leer ken en geglo. God is liefde. Hy wat in die liefde bly in God en God in hom. Om in die liefde te bly, is om in die koninkryk te bly. Dis 'n sleutel tot die koninkryk. Amen. Hier in die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag. Want soos hy is ons ook in hierdie wêreld. Halleluja. Daar is geen vrees in die liefde nie. Maar die volmaakte liefde dryf die vrees buite. Want die vrees sluit straf in. En hy wat vrees het nie volmaak geword in die liefde nie. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Jy moet eers sy liefde kan ontvang, voordat jy liefde kan gee. Sy volmaakte liefde vir jou, beteken hy het 100% vir jou gesterwe. Maak nie saak wat jy gedoen het nie, maak nie saak wat jy nie gedoen het nie, maak nie saak waar jy was, wie jy is, wat en wat nie. Jesus het vir jou gesterf. Hy het die volkome prys vir jou betaal. Jy is 100% vrygekoop deur sy bloed. Sy bloed het jou 100% vrygemaak. Jy is kosbaar in sy oë. Amen. Hy het sy lewe gegee vir jou. En hy Romeine 5 sê, deur sy dood is ons losgekoop. En ons word deel van die liggaam. Maar deur sy lewe word ons gered. Elke dag. As jy kontak maak met daai lewende Jesus, wat nog steeds betrokke wil wees in jou lewe, wat nog steeds lief is vir jou, dan kan jy vryloop in hierdie aarde. Nou, groot sleutel, 2 Timoteus 1 vers 7. Ek gaan hom lees in die Amplified vertaling. 2 Timoteus 1 vers 7. For God did not give us a spirit of timidity, of cowardice, of craven and cringing and fawning fear. But he has given us a spirit of power and of love. Kan jy sien dat power and love gaan saam? Power and love, power and love, power and love. And of a calm, peaceful, well-balanced mind of discipline and self-control. A calm, peaceful, well-balanced mind of discipline and self-control. Dis die koninkryk. As jy in vrees is jy uit die koninkryk, jy het uitgeglip. Jy het nou uitgeglip in die koninkryk uit. Jy is wedergebore, maar jy is uitgeglip. Jy moet uit die vrees uitkom.
Jy moet die sleutel vat, oopsluit en teruggaan in die koninkryk. Koninkryk is in jou. Kan nie vrees in jou toelaat nie. Vrees is daar om te kom steel. Dis 'n gees van die duiwel. Nou kyk 'n bietjie na Markus 5. Markus 5 vers 25. Markus 5. En 'n sekere vrou wat 12 jaar lank bloedvloeiing gehad het en veel onder baie geneesere gelei en al haar besittings uitgegee het, sonder om enige baat te vind, maar eerder erger geword het, het van Jesus gehoor en onder die skare van agter gekom en sy kleed aangeraak. Want sy het gesê, as ek maar sy klere kan aanraak, sal ek gesond word. En dadelik het die fontein van haar bloed opgedroog en sy het aan haar liggaam bemerk dat sy van haar kwaal genees was. En dadelik toe Jesus in homself die krag bewus van word wat van hom uitgegaan het, draai hy hom onder die skare en sê, wie het my klere aangeraak? En sy disippels antwoord hom, u sien dat die skare u verdring en hy sê, wie het my aangeraak? Toe kyk hy rond om haar te sien wat het gedoen. Hy sê, baie het geraak in die vlees, baie het gevat aan hom, maar daar was nie geloof nie, ne? Net een het met geloof gevat, met 'n spesifieke doel. Die vrou wat gevrees en gebeef het, omdat sy wis wat met haar gebeur het, kom toe en val voor hom neer en vertel hom die hele waarheid. En hy sê vir haar, dogter, jou geloof het jou gered, gaan in vrede en wees van jou kwaal genees. Nou die Amplified daai baie mooi. Hy sê, go into peace. Gaan in vrede in, and be continually healed of your problem. Jy sien? So Jesus het dan nie net, sy die krag, dit is so interessant hier, so Jesus, jy kan nie sê eintlik Jesus het haar genees nie, want sy het net kom raak aan hom, nee. Hy het nie eens gewees, hy is daar nie. Totdat hy voel, die krag gaan uit hom. Sy het gesê, hier is die gesalfde van die Here. Hier is die een wat die Here gestuur het. Ek gaan net raak aan sy klere, en ek sal genees word. En sy het dit gedoen en dit het gebeur. En Jesus het agtergekom, ek gaan krag uit, wie het dit gedoen. Hy het nie, daai stadium het die Vader nog nie vir hom gewys wie dit gedoen eers nie. En sy het haarself gewys, en hy kry toe 'n woord van die Vader vir haar. Hy sê, gaan in vrede in, en jy sal aanhou genees wees van jou probleem. Sien, ek dink ek en jy moet ook dit doen. Ons moet hierdie openbaring, dit is 'n sleutel van die koninkryk. Waar is die koninkryk? In my. So, het jy vrede nodig? Wie van julle het vrede nodig? Meer vrede in jou lewe? Dan moet jy in vrede ingaan. Ons moet oefen, soos Timoteus sê, oefen jou in godsaligheid, oefen jou in godsaligheid, oefen vreugde, oefen om in vrede in te gaan, in vrede te bly. Ja, maar ek het net gehoor van, my kind het nou weer dit gedoen. Hoe kan ek in vrede bly? Dit is maklik om in vrede te bly, as jy alles mooi vredevol nie. Ek praat nie soos mense praat nie. Mense wat so praat, het geen openbaring van die woord nie. Dis die vrede waarin jy ingaan, wat vrede bring in die situasie. Die mees onverantwoordelike ding wat jy kan doen, is om te worry oor die situasie. En wat is ons menslike reaksie? Dan is voel onverantwoordelik as ons nie worry nie. Dis mos nou 'n ernstige ding hierdie. As 'n man van God, en eendag toe hulle by die huis kom, hy is 'n pastoor gewees, baie gepreek oor die wêreld en so aan. Toe hy by die voordeur kom, toe sê sy vir hom, jy weet, ek en die kinders sal dood neerslaan, jy sal nie eens worry nie. En kyk as jy sê, wat gaan dit my help om dan te worry? Sit iets agterkom van 'n man, hy worry oor niks. Halleluja. So die sleutel tot die koninkryk is om in te gaan in liefde in. Om in te gaan in vreugde in, en om in te gaan in vrede in, en daar te bly. So basies moet ek vanuit my gees lewe. As ek vanuit my gees lewe, gaan ek suksesvol. Ek moet ingaan in liefde in, en daar bly. Ek moet ingaan in vreugde in, en daar bly. Ek moet ingaan in vrede in, en daar bly. Dan is ek besig om geeswette te doen. En al maniere hoe ek dit kan regkry, is met die woord. Die woord is my wapen, die woord is my swaard. Ek vat die woord, en ek beheer my gedagte. Jesus het dit gedoen. Die Satan het vir Jesus gebombardeer in sy gedagte. Hy het dit probeer met hom, en hy het gesê, hoekom dit, is jy die seun van God, as jy die seun van God is, spring van die tempel af. As jy die seun van God is, maak nie brode van uit klippe nie. En wat het Jesus gedoen? Hy het geantwoord,
Elke keer. Hy het geantwoord, hy het gesê, daar staan geskrywe. Hy het eers herken, hierdie is nie my gedagte nie. Hierdie is nie my gedagte nie. Hierdie is 'n geestelike entiteit wat met my praat. Hy probeer my druk. Okay, ek gaan nie vir hom laat wen nie. En nou, onmiddellik het hy teruggeval op die woord. As jy nie die woord in jou het nie, het jy niks om op terug te val nie. As jy nie weet wat die woord sê oor jou situasie nie, het jy niks om op terug te val nie. Wat sê die woord oor finansies? Wat sê die woord oor 'n huwelik? Wat sê die woord oor jou liggaamse gesondheid? Wat sê die woord? As jy nie eens weet wat dit sê nie, hoe kan jy suksesvol wees in die koninkryk? Jy moet die woord lees, jy moet weet wat die woord sê, en dan moet dit in jou hart wees, en jy moet dit gebruik. Jy gebruik het. En dan kan jy gesag neem, net soos wat Adam gesag moes geneem het, en dit nie gedoen het nie, en alles verloor het, hoef jy nie dieselfde fout te maak nie. Die oomblik as die duiwel kom en hy wil kom lieg, dan kom hy om te steel. En ek sê vir jou, moenie vir hom een duit gee nie. Hou die geld by die huis. Amen. Geen duit vir die duiwel nie. Moenie val vir sy leuns nie. Antwoord hom vir alles hy jou aanval oor jouself. Dis waar hy gewoonlik begin. Of die mense naaste aan jou, die gedagtes. Antwoord hom. Gaan terug na die woord toe. Mediteer die woord. Hy gaan jou aanval oor wat die wil van God is. Weet jy wat die wil van God is? Wat homself gegee het vir jou sondes, sodat hy jou kan uitred uit die teenwoordige bose wêreld. Dit is die wil van ons God en Vader. Ek weier om my knie te buig voor 'n teenwoordige bose wêreld. Ek is uitgered. Ek is die geseënde en die geneesde van die Here. Ek het guns. Die seun van Abraham is myne. Halleluja. Ek gee en aan my sal gegee word, 'n goeie maat ingestamp tot oorlopends te vol. In my lewe is daar oorvloed en geen gebrek nie. Ek is die saad van Abraham. Halleluja. Spreek dit elke dag van jou lewe. Amen. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus vir u goedheid en die liefde, vir die voorreg om so saam te wees, om hierdie woord, onsself te herinner aan hierdie woorde. Ek bid dat elke van ons 'n daadwerklike, dinamiese dader van hierdie woord sal wees. Vader, dat ons mense sal wees wat rondgaan met die woord in ons mond en in ons hart. Dat ons elke geestelike aanslag op ons lewens sal oorkom. Dat ons elke geestelike aanslag op die lewens van die mense rondom ons help oorkom. Dat ons mense sal wees wat wandel in liefde, wandel in vreugde en wandel in vrede. Dat ons in en uit sal gaan na die koninkryk en wyding vind. Dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen. Halleluja.